Liefste Tom Hanks, my naam is Luan en ek is van Suid-Afrika. Dis nie baie lekker hier nie, maar dit is daar mooi. Ek hoop en wens jy sal kom kuier. Het jy nog vir Wilson die bal, of het Wilson rarig verdwijn en dis kom jy so gehuil het? Wel, jy is die beste acteur in die wereld, so dit is moontlik. Jy is soos 'n pa vir my en ek sal so 'n goeie seun vir jou wees. Groete, Luan. PS, die lewe is soos 'n boksie chocolates. Mens weet nooit... Hoe gaan met jou? Hier is mijn hart gaan staan. Hey, wat sê die? Wat sê die? Is my brief geskryf? Kan ek het lees? Nee, maar dit is privaat. Well, ja, okay, maar anyway, wat soek jy? Het jy geweet dat... Het jy geweet dat jy baie lieg, Peer? Jy weet Daniel Day-Lewis, nee? Ja. Hy is soos, hy die rekord gebreek vir die beste mens en beste actor in die wereld. Het jy al gehoor van die man met die naam Thomas Jeffrey Hanks? Wie daar is toch vir die Tom wat? Hanks? Jy ken hom... Ook hoe sê nie, bloody Tom Hanks, ek behoede moer met... Hy is op Daniel Day-Lewis onder sy gat. Ach. Man, die eerste man wat hy is die bloody beste in die wereld. Dit, wat, wys my die goud. Hier is my kaarsetels, jy kan my kaar kry, as jy nie huil, ja? As ek vir jou Tom Hanks' acting wys nie. Ons gaan nou, dan sit ek hier neer en kyk jy. As jy nie huil nie, kan jy my kaar. Okay, nee, maar, as ek gaan wen, en ek gaan wen, sal jy net asblief jou kar soos saam huis toe bestuur, want ek kan nie al twee ons kar huis toe bestuur gelijk. Weet jy wat, kom, so wat doen het sommer nou, man. Ek gaan so boeg sit, ek gaan nou Tom Hanks kyk, kom. Kyk net op, Peer. Kyk het mooi so, man. Kijk al, daar skiet er om. Wilson! Nie hoef ek groot, kijk daar! Kijk! Wacht, hy gaan hem, hy probeer die tank skiet nou. Ek kan nie meer! Dit is de hartseer op my, ek voel iets! Like a box of chocolates. Tom Hanks! Ek gaan! Weet jy wat een van die hardste dinge van die jaar is? Is hulle ons geliefde chocolate log weggevat het. Ek het nie regtig 'n chocolate log gelike nie. Jy is 'n tempo man. Hy is ook weggevat. Ja. Wat kan jy doen? 2020 is weggevat van Dankie. Ons. Dankie. Gelukkig een ding wat hierdie excrement jaar nie van ons kon op wegvat nie, is Tom Hanks. En hulle het probeer, of hy het probeer. Ja, hy het COVID gekry, toe oorwin hy dit. Tom Hanks is soos... Gepraat van Tom Hanks. Ons held, ons Tom held. Hanks. Die beste acteur in die wereld. As ek 'n vrou was, ek heel eerste met hom gaan trou. Ek sal geaanleend by sy huis elke liewe dag tot hy met my getrou. Ja, maar hy is te goeie ou. Hy hou van die slegte ou en so. Hy sal die neer met 'n goeie vrou wou trou, nie met my. Ja, dit is heeltemal waar. Hy het besluit hy gaan 'n tekst skryf oor die twee gunsteling dinge van hom. Wat gaan oor 'n skip in die Tweede Wêreldoorlog en hy is die kaptein van daai skip. Captain Phillips se prequel. So hierdie fliek Greyhound gaan basis oor 'n karakter Captain Kraus. Dit gesê die ware gebeurtenis wat plaasgevind het die Battle of the Pacific. Wat 'n baie erge skeepsoorlog wat in 48 uur plaasgevind het. Terwyl ek die fliek gekyk het, het ek baie geniet en toe ek op die einde uitvind dat die karakter nie regtig bestaan het nie, dan is my so bietjie van. Oh. Dis waarvan ek gehou het van iets soos Axel Ridge, waar ja. Regtig die ou was. En hulle moes actually on Axel Ridge dit bietjie tone down. Ja, hulle moes bietjie terughou met die gebeurtenisse wat gebeur het, want dit was te ongelooflik. Ek hou van oorlogflieks, ja. Maar ek is nie so groot aanhanger van soos Boetjie of Duikboot, jy weet, oorlog type flieks nie. Maar iets wat hierdie fliek vir mens gewys het, is hoe alles gebeur, hoe dinge werk in so'n skip, terwyl hulle teen die duikbote moet veg. Vanaf die fliek begin, vanaf dit aan die gang kom en die duikbote hulle begin aanval, hou dit net nie op nie. Dus hy moet veg teen hierdie German U-boats. En dan speel as Skewalvis musiek. Ja, dit is nogal vreemd Dit is nogal, ja. Ek weet nie of ek al van nou of nie, dit was piekie. Dit is up for the bite. Tom Hanks, hulle is deel van hierdie vloot, wat al hierdie vragskepe moet beskerm, wat goedere na Europa vat tydens die oorlog. En hulle dit beskryf as een van die mees komplekse oorlog ooit op see. Ja. En dit is wat hulle nou in hierdie fliek vir ons wys. Maar dis wat die fliek so goed uitgebeeld het vir my. Ek weet die fliek vind plaas net op hierdie een boot omtrent, maar ja. Jy weet, hulle is bo in die beheerkamer en dan die sonar tel die duikskip op en dan moet die een nou vir hulle sê waar die coordinates is en dan moet Tom Hanks 'n besluit maak van of hy moet partykeer raai, jy weet. Ek dink as Tom Hanks nie in die fliek was nie, het sou hy die fliek plat geval. Ek dink dis my so perfek werk in die rol is die, want hy is die vaderlike figuur vir jong soldate wat jy nou opkyk en jy dadelik simpatie met hom. Dit is nie 'n lang fliek nie, dit voel nie langs 90 minute, want dit is non-stop aksie. Ja, kan jy nogal uitput. Ek het nie geweet die fliek gaan so kort wees. Ek het nie gaan kyk voor die tyd hoe lank die fliek is. Ek het net gekyk en toe skielik, wow, daar is het verby. Aaron Schneider, ja. Hulle het hom gekry oordat hy 'n kortfilm gemaak het waarvoor hy Oscar gewen het, want hy het niks anders gemaak. Ja, hy het niks, hy het nog nie, ek dink hierdie is mos sy deurbraak fliek. Ja. Hy hand vir sy deurbraak fliek. Ja, die fliek is vir baie goedkoop gemaak, die fliek is vir $50 miljoen
gemaakt. Waarvan ek dink meeste van dit is vir see-effekte gebruik. Ja. Maar as 'n slim koop, dit werk met so budget, want dit speel op een skip. Ja, en dit voel asof daai situasie is heeltyd op die skip. Hoe gaan ons oorleef? Daar't so baie dinge gebeur en ek het nie altyd gevoel of ek by is met die storie nie. Dit is baie tegnies en feitelik soos genoem het, maar ek dink die redeeming faktor van die fliek was Tom Hanks en die menskheid wat gebring het na 'n oorlogstorie toe. Omdat dit op so klein skaal gedoen is, tog voel dit groot met sy hart, verstaan jy? Sal ek die fliek so 7/10 gee? Dit was my nogal een van die beter oorlogflieks in die laaste ruk. Ek sou sê, ja, ek sal die fliek so 8 gee, dink ek. As mens kyk na hoeveel geld hulle gehad het en wat hulle reg gekry het met die fliek, dink ek dis nog 'n goeie prestasie. Jy hoor heeltyd 'n gekap en 'n geboor hier. Ja, dit my nogal geïrriteer. Dit is 'n verrassing vir jou, want ek het vir hulle gevra om ons 'n borrelbad hierbo in te sit. Ag, dis oulik. Jy spaar kostuum. In die kar altyd. 'N man het altyd 'n spaar kostuum in sy kar. Dis wat hulle doen. Kom, ons gaan borrelbad.